Sy wat vriendin. Suster Selma, open vir ons met gebed, asseblief, staan nie voor, dan open jy met gebed. Vader, ek kom in die wonderlijke naam van Christus Jesus. Heere, jy sê in die woord waar net 2 of 3 my naam vergader. Jy sê nie 100,000 nie. En ek wil vir jy sê, jy het gesê dankie, Heere, ek sê vir jy dankie. Jy het gesê, daar sit in julle midde. En dankie, Heere Jesus, ons voel jy al klaar hier. En ek sê dankie, Heere, dra ons deur, gee ons krag. In Jesus' naam, amen. Prys die Heere, kom ons staan op, en sing ons lekker saam tot eer van die Heere, halleluja. God is my God, my God, I'm saying I'm
by Jesus kom, halleluja. Die volgende liedjie, ek het die lief, Here Jesus, met my hele hart en siel. Amen. Ek het die lief, Here Jesus, elke oomblik, elke dag. Hy is vir my wat die getuie het tot eer van die koning, halleluja, hy leef, hy het opgestaan, hy is vanmorgen werkelijk. Halleluja, dankie Here Jesus. Al wat ek vanmorgen vir jou kan sê, Jesus is werkelijk, en Jesus is daar. Moenie angstig rondkyk nie, ons het een Jesus. Ons sou in groot moeilikheid gewees het, as ons nie Jesus gehad het nie. Moet nooit vir Jesus minag nie. Wees lief vir hom, dien hom. Hy het 'n groot prys vir jou en vir my betaal. Hy het aan die kruis gesterwe. Hy was gemartel vir my en vir jou. So waardeer hom vir wie hy is. Dien hom vir wie hy is. Want hy moet eendag sy hemel ingaan. Halleluja, dankie Here. Dis nou nie, dis nie, is die getuie nie, is maar net sê, ek wil maar net sê, mens moet dankbaar wees as jy familie het wat nog by jou wil kom. En jy moet dankbaar wees vir jou gezondheid. Amen, dankie Here. Dankie Jesus, al die lof, al die eer aan Here. Prys die Here, broer Johannes, lekker jou mama hulle kuier by jou, het wonderlik, ne? Ja, lekker. Amen, prys die Here. Kom ons lees uit God se onfeilbare woord vanmôre. Prys die Here, niks aan my skei van die liefde van Jesus nie. Halleluja, dis waar wat sister Selma gesê, ons mensies is bietjie op vakansie en ons gun hulle dit. Broer Jaapie, hulle is nie gezond nie, pastoor Hardes, hulle is nie gezond nie, so hulle kan nie vanmôre hier wees nie, maar ons is hier. Amen. En baie beter, die Heilige Gees is hier vanmôre. Amen, ek het vanmôre niks anders te nodig as die Heilige Gees. Halleluja. En mense wat saam met ons die waar trek, prys die Here. Ons gaan die waar trek, ons gaan vol einde toe, prys die Here. Halleluja. Halleluja, halleluja. Ons lees saam uit Psalm 32 vanaf vers 7. Amen, het iemand sy Bybel, ek kan julle saam met my lees. Hy sê, u is een skuilplek vir my, u bewaar my vir benauwdheid, u omring my met vrolike gesang, gesang van bevryding. My thema vanmôre, ek wil jou raad gee, my oog sal op jou wees. Dan sê hy, u is my skuilplek. Hy sê nie vanmôre die skuilplek nie, want elke mens het 'n keuse vanmôre. Jy kan 'n keuse maak vanmôre en sê, Here God, jy gaan my skuilplek wees. En weet jy, ek sien broer Johan sit lekker hier onder die skaduwee. Dit is sy skuilplek, hoor mooi, in die ou dae het hulle gesê, ek dink het was Santambang, die sambreel van beskerming. Nee, ek wil vanmôre vir jou sê, hy wil nie vanmôre hun skuilplek wees vir jou nie, hy wil die skuilplek vir jou wees. Halleluja, dis vanmôre elke mens se keuse. Jy het vanmôre 'n keuse om te sê, Here, ek wil skuil by u.
Hoor jy, ek is vanmôre so dankbaar, man. Weet jy, die Here toe ons die dag toe hulle ons geordne het, toe sê die Here, hulle wat vir jou is, ek sal vir hulle wees. Hulle wat teen jou is, ek sal teen hulle wees. So my skuilplek is by Jesus, die allerhoogste God. Weet jy, hy sê, hy gaan twee engele aangaande bevel gee om te waak oor ons. Een is oor die bou. Die bouwerij gloos nog, ons gaan bou. Maar ek stier, ek maak my engel los om te bewaar. Hulle sê vir my, hulle gaan ons kaal steel. Ek sê nie, daar is een groot engel wat sy swaard gaan ontbloot. Halleluja. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as hy jou skuilplek is, dan is jy nie bekommerd oor die dag vanmorgen nie. Halleluja. Ek wil vanmorgen vir jou sê, dan elke pijl wat teen jou kom, terugdraai daar waar hy vandaan afkom, prijs die Here, halleluja, hy is een skuilplek vir my, ek wil het verander en sê, Here God, wil hy nie my skuilplek word nie, halleluja, prijs die Here, hy sê, ek wil jou soos een henna kykens by mekaar maak, so wil ek jou onder my vlerke wegsteek, ons dien een God wat lief is vir ons, hoor jy vanmorgen, prijs die Here, hy bewaar my vir benauwdheid. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy nog nie benauwd was nie, dan weet jy nie wat is benauwdheid nie. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, hy bewaar jou, ook in jou benauwdheid. Ook wanneer kind van die Here, jy voel, Here, hierdie wereld druk my, Here, waarna toe sal ek vlug. Hardloop net na die skuilplek, Jesus Christus toe, halleluja, prys die Here, ek het niks, ek sê weer, ons het niks anders te nodig, as Jesus Christus. O, prijs die Here, U omring my met vrolijke gesang van bevrijding. Hoor mooi vanmorgen, ek hoor mense daar te pille na hierdie bevrijder toe, en dan daar te pille na daar die bevrijder toe, dis 100%, want jy moet nie na mens toe hartig nie. Hoor jy wat sê Godse woord? Hy sê, sonder bekering is daar geen bevrijding nie. Begin by die begin, neem Jesus Christus aan, en as die Seun van God jou vry maak, as die Seun van God jou los maak, dan maak hy jou waarlik los, dan kom daar bevryding, kind van die Here, halleluja, hy omring my met vrolijke gesang, halleluja, prijs die Here, al dreun het rondom my, as ek op my knie sak, hy ervaar het, o Here, hy omring my, met vrolijke gesang, haal nie klaagliedere in die kind van die Here, want weet jy wat, Jesus se gedagte aangaande ons, is van voorspoed, en van seën, halleluja, hy juig oor ons, kind van die Here, besef jy vanmorgen, Jesus, juig oor jou, baie keer wil die duivel vir jou kom vertel, omie, jy is nie genoeg nie, maar ek wil vir jou sê, as jy jou hart rein nou voor hom, dan kom hy vir jou deur, prijs die Here, ek wil jou onderrig, en jou leer, aangaande die weg, wat jy moet gaan, o weet jy, baie mense het baie boeke kennis, en weet jy, hulle kan jou mooi vertel, wat sê wet so, en wat sê wet so, maar hulle kan jou nooit sê, wat sê Godse wet nie, en ek wil vir jou sê, elke wet, sal sy knie moet buig, onder die wet van Jesus Christus, hy wil ons onderrig vanmorgen, maar weet jy, kind van die Here, die volk nie nie by hom, die volk nie by my, as ek nie in Godse woord indelf nie, hoe kan hy my onderrig gee? Hoor mooi vanmorgen, die eer of eer na al wat ons sondag hier kom, kan nie onderrig wees, genoeg vir die week nie, is het waar, kind van die Here, weet jy wat jy moet doen, jy moet weer die woord van God gaan vat, en in jou binnenkamer ingaan en sê, Here, jy het gesê, jy gaan my onderrig, weet jy, wanneer breek God die woord vir jou op, wanneer hy jou begin onderrig, die weg wat jy moet gaan, halleluja, prijs die Here, ek wil raad gee, weet jy, God gee vir allemaal raad, weet jy, Jesus sê, so lief het ek jou gehad, dat ek my enige gebore seun gestuur het, en dan sê Godse woord, een seun is ons vir ons gebore, halleluja,
O, ek wil vir jou sê, die heerskappy is op sy skouers en hy word genoem raadsman, sterke God, ewige Vader. Wat wil ons vanmôre meer hê? Weet jy, Jesus moes sterwe, kind van die Here. Hy sê vir sy disippels, is beter dat ek sterwe, dat ek opvaar na my Vader toe, want ek sal julle nie as 'n wees agterlaat nie. Ek stuur my Heilige Gees om julle te leer en te lei aangaande die weg wat julle moet gaan. Dien ons nie 'n groote God wat omgee vir ons, die kind van die Here. Halleluja. Ek wil jou raad gee. O, weet jy, ek wil vanmôre vir jou sê, weet jy, God se woord sê, eie wysheid is heksery. Jy kry mense, kind van die Here, hy sê ook sommer vir jou, jy laat my nie sê nie. Is het waar, kind van die Here? Ek loop my eie pad, ek word deur die Heilige Gees gelei. Wanneer laas is ek deur die Heilige Gees gelei? Wanneer laas, kind van die Here, het die Gees van die Here jou weer geleer en jou weer afgekap op jou stuis? Want weet jy, moet oppas, jy wat so maklik sê, die Heilige Gees leer my. Later is jy so vol van jouself, dat niemand jou wil leer nie. Halleluja, niemand jou kan leer. Jy hoor mooi vanmorgen, hy sê, wees nie soos een perd, soos een muilesel, wat geen verstand het nie. Nou, ek het ken nie een muil, maar my pa het met muile geboer. My pa sê, dis nou een vullis daai. Hy het gedagte wat jy nie het nie. Hy maak jou mooi mak en dan kom kry hy vir jou en dan buit hy vir jou, laat die bloed loop. Hoor mooi vanmorgen, jy kry kinders van die Here, al wat hulle wil doen, hulle wil net buit die hele tyd. Is het waar en is hy nie buit die dat skop hy. Ek wil vanmorgen vir jou sê, God sê, wees nie soos een perd, soos een muilesel wat geen verstand het nie. Wat een mens moet tem met die toom en teel as sy tuig, anders kom hy nie na by jou nie. Het jy al agtergekom, kind van die Here, iemand wat die geleer word, hy die manier om weg te vlug? Is het waar? Hy wil nie geleer word, hy hardloop liever. Ek wil vanmôre vir jou sê, laat jou leer, kind van die Here. Weet jy mooi vanmôre, kind van God, ek werk onder een vaandel van die kerk. Is het waar, kind van die Here? Want weet jy, ek moet my ondergeskik stel, ook aan Godse orde. En as my moderator praat, dan luister ek. Is het waar, kind van die Here? Halleluja, prys die Here, kom ons los dit daar, prys God. Die godelose het baie smarte. O, as jy soos een perd is, wat jou eie paadjie volg, as sê Godse woord, smarte leef vir jou voor. Weet jy, ek raak so opgewonde, man. Weet jy, kind van Here, al die jare het ek my eie stryd gebeklei en ek het vir myself beklei en ek besef, Here, jy het lank al vir my die antwoord gegee. Hulle wat vir jou is, ek sal vir hulle wees, maar hulle wat teen jou is, ek sal teen hulle wees. Is het waar vanmôre, kind van die Here? Halleluja. Die goddelose het baie smart, maar hy wat op die Here vertrou, jy het die keuse vanmôre. Jy kan vanmôre sê, Here, ek vertrou op my man, ek vertrou op die regering, ek vertrou op my geld. Dan wil ek vanmôre vir jou sê, jy vertrou op niks. In hierdie dag, as jy op jou geld vertrou, wil ek vanmôre vir jou sê, jou vertrou alleen net nie om die draai. Is het waar, kind van die Here? Moet nie op jou goede dinge en karre vertrou nie. Vertrou op Jesus, broer Johan, die jou weer gedra tot vandag toe. Ja. Amen, prys die Here. Maar hy wat op die Here vertrou, met goede deernheid. Hey, wie wil hê, dit moet goed gaan met jou. Hey, ek wil vanmorgen vir jou sê, hy sê, jy sal uitgaan, dit sal met jou goed gaan. Jy sal terugkom, dit sal met jou goed gaan. Halleluja. Ek sê gister vir sister Selma, man, ons het gister net so lekker geëet soos die rykste mense. Halleluja. Groenteernheid is met my. Kyk my maag vanmorgen. Halleluja. Groenteernheid is met my. Groenteernheid sal jou omring. Is dit nie wonderlik nie? Nee, ek wil by my chommies wees.
Ek wil omring word met my chommies. Nie sy chommies wat jou so byt. Is dit waar? Laat jou omring die God se goedertiernis. Halleluja, God is nie mens dat hy sal lieg nie. God sal nooit sy rug op jou draai nie. Hy het gesê, ek hou jou in die holte van my hand. En niemand sal jou uit my hand uitruk nie. Is dit nie wonderlik vanmôre nie? Halleluja, prys die Here. Hy sê, wees bly in die Here. O, ek dog, ek moet lyk, ek het suurlemoene geëet vir breakfast. Nee, verbly jou in die Here. Dan sê ek, herhaal, verbly jou in die Here. Weet jy waar die jou oorwinning in verbly in die Here? Want weet jy hoekom hy sê hy lewe onder die lofsange van sy kinders? As jy begin prys, dan kom hy deur vir jou. Is dit waar vanmôre? Wees bly in die Here en juig o regverdiges. Is jy vanmôre 'n regverdige? Hoe dink jy? Jy's 'n regverdige. Jy's gewas in die bloed van Jesus Christus. Jy het ja vir die Here gesê, jy het hom jou skuilplek gemaak. Daarom is jy vanmôre regverdig. Nie uit jou eie werke, jou goeie werke nie, maar alleen deur die bloed van Jesus Christus, wat tog nooit sy krag verloor het nie. Weet jy, ons gaan die eendag voor Jesus staan en hy gaan kyk na ons en hy gaan sê, hoorie, maar jy het dan 'n mooi huis gehad, jy het 'n mooi vrou gehad, jy het al hierdie goeders het jy weggegooi. Nee, hy gaan kyk, Vader God gaan sê, ja, ek sien hom onder die bloed van Jesus, hy het 'n reine hart, amen. 'N regverdige mens, kind van die Here, is nie 'n mens wat nooit sondig nie, dis 'n mens wat opreg is in sy hart, wat as hy gefouteer het, wie van julle wat hier sit het nog nooit gefouteer het? Nee, hulle is almal weggegaan. Amen. Ons wat hier sit het al foute gemaak. Maar as jy jou sonde bely, God is getrou en regverdig om jou daardie sonde te vergewe en hy dink nooit weer daaraan nie. Is dit nie wonderlik? En jubel. O man, al klink het soos 'n kraai. Jare terug toe vat ek my kater, terwyl ons saam met evangelis Jannie preek en ek vat die myk en hy kom en hy sê, wat 'n parakwaak, so as jy jou werkie sit neer die myk. Ek dank God man, al sing het soos 'n para. Ek sing tot eer van die Here, halleluja, want hy maak my bly. Amen. Alle opregtes van hart. Is jy vanmôre opreg in jou hart? Ek wil jy vanmôre sê, Here, ek wil my hart kom skoonmaak voor U. Ons kry een kans, geliefdes. Kom ons maak seker dat, weet jy wat, as jy by hom skuil, dan sê die Heilige Gees daar om hierdie hart skoon te hou. Hoor mooi vanmôre. Man, ek wil getuig, ek kom daar dat die duiwel op probeer. Vanmôre te probeer hy dat ek en susters jammer moet woorde hê. Eerste ding wat ek sê, ek is jammer as ek iets verkeerd gedoen het. En wat gebeur? Ek gee hom 'n Nokia. Moenie 'n hart hê wat verhard word nie. Maak jou hart skoon voor die Here. Asseblief, kind van die Here. Hoor mooi, vanmôre, sonder 'n skoon hart kan ons nie. Gaan ons dit nie maak nie. Maak jou hart vanmôre skoon voor die Here. Wil jy vanoggend goedertiernis beerwe? Ervaar. Jubel en juig in die Here. Al gaan dit met jou slag sleg, om nie al het jou hond weggehardloop. Prys God, die Here het jou gehelp dat jou hond weer gekry het. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? O, hy is so goed vir my, kind van die Here. Ek sluit vanmôre af en ek wil vir jou vra. Jesus wil vanmôre vir jou sê, ek wil jou raad gee, maar my oog is op jou. Die raad wat God vanmôre vir jou gee, gaan, weet jy dit, baie mense hoor, maar min mense doen. Gaan vandag, en gaan bely jou hart uit voor die Here. Sê, Here God, weet jy, kind van die Here, ons is die geseënste mense om 'n lewende God te aanbid, wat sy seun gestuur het, sodat ons kan lewe. Al wat ons moet doen, ons moet ons harte uitbely. Hy kom en hy maak ons vry. Mag die Here ons help, dat hierdie laaste tyd van 2021, dit was 'n moeilike jaar,
Maar weet jy, ek wil vanmôre sê dankie Jesus. Ek het dit nog nooit so ervaar in jare soos hierdie jare. Toe ek die grondpad slaan, toe sê ek daar. Ek kan vanmôre waarlik sê as ek terugkyk, een reisspoor, daar het Jesus my gedra. En 2021 het hy my deur gedra. Amen. Mag ons vanmôre weet, Jesus het die volle prys betaal. Hy het ons vanmôre ontsettend lief, maar hy wil jou raad gee, moenie na mense toe hardop verraad nie. Mense gee jou die slegste raad, hardop na Jesus toe. Hy is jou raadgewer vanmôre. Hy wil jou help, hy wil jou deurdrig, prys die Here. Kom ons maak ons foto en ons bid saam. Here, help ons Vader, dat ons nie soos 'n muilesel sal wees, 'n willeperd, Here, wat standvast byt en aan die hardloop raak nie. Maar Here, dat ons sal toelaat dat die Gees ons leer aangaande die weg wat ons moet gaan. Here, as 'n perd 'n stang in sy bek het en jy wil hom links hê, dan trek hy links en hy kom links. Here, ek bid vanmôre, Here Jesus, dat ons deur u gelei sal word. As u sê links, dat ons links sal gaan. As u sê regs, dat ons regs sal gaan. Want dan sal dit met ons goed gaan. Seën die mensies wat vanmôre opgekom het. Here, ek bid vanmôre vir hulle wat siek is. Raak aan, ja, genees tog in Jesus naam. Here, almal wat op vakansie is, dat hulle tog hulle vakansie sal geniet, ja, en dat hulle veilig sal terugkom. Here, ons as gemeente wil vanmôre vir u sê, amen, Here. U is goed. Maranatha, Maranatha. Here, u kom weer om ons te kom haal, dat ons gereed sal wees in Jesus naam. Here God, seën julle. Gaan in die vrede van Jesus. Amen en amen. Prys die Here. Halleluja.